Baklei beter. Efesiërs 4 verse 26 en 27 sê: Word kwaad, maar moenie sondig nie. Laat die son nie ondergaan oor julle woede nie. Moenie vir die duiwel plek gee nie. Konflik is normaal vir alle egpare. As ons rusie maak, moet ons egter probeer om nie net te verwyd of te skel nie. Ons moet by 'n positiewe resultaat probeer kom. Ons moet beter baklei, met ander woorde. Die volgende sal jou help. As jy baklei, bly asseblief 'n kind van God. Gebruik selfbeheersing, wees volwasse, praat die waarheid, moenie skel of jouself verlaag nie. Luister eers. Moenie aannames maak nie en moenie dadelik reageer nie. Probeer eers goed begryp waar jou maat vandaan kom. Kies jou woorde beter. Veralgemenings soos altyd of nooit is afronterend en 'n gedurende jy en jou is aanvallend. Gebruik eerder ons of ek. Sê veral hoe dinge jou laat voel en wat jy benodig. Soek konstruktief na konsensus of 'n kompromie. Onderbreek die bose kringloop van blote aanval en verdediging. Sê, ons raak nou afbreekend. Sal ons later weer hieroor praat? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, as ons baklei, help ons om dit volwasse te doen, sonder om te skree of te skel of mekaar seer te maak. Dis onwaardig vir ons as kinders van God. Laat ons onthou om nie so seer mekaar te probeer verander nie, maar ons patrone en interaksies, ons verhouding, ons kommunikasie. Ons leef vir U en selfs ons rusies moet U meer eer. Amen. Die Here seën jou.